Weskus resources bestaan uit 144,000 hektaar. Maar dat is een verwarring. Kijk, die hektaar waarvan ons praat van 144 zit al die plaasareas, die properties in. Die mining rights, en dat ga je nou vertellen, die mining rights is 121,000. Met andere woorden, op die properties 144,000, mining rights 121. Nou hierdie gedeelte wat ons hier so noem is die Buffels rivier complex. Hierdie is die Koinas complex, en dan die onderste gedeelte is die Koinas sy complex. So alles wat julle sien hierdie moet swart, is verskillende plase, is mining rights op elkeen van hulle. Dan op al hierdie kan julle sien, nou van daar tot omtrent daar praat ons van so 80, 85 kilometers. Daar is een stukje hier wat tussenin is, is basis die parkeraad wat daar in tussen is, en dan is hier so die 100 Lebaai mining right, wat ook door Louis besit word, Louis en Desi'se, wat is het ene rand koop? Ene rand. Vir die mining right, ja. En dan natuurlijk die groot ding wat ons nie sê nie, maar dit is die rehabilitatie oorvat, en dit is waar die groot geld kom. Maar oké, okay, so die gedeelte is, nou as ons die Buffels rivier, daar is klein see, dan ga je recht af met die Buffels rivier, en dan is die laatste plaas Langhoogte, en as jy nou verder bykie aan gaan, omtrent daar so, dan sal daar nog een mining right wat doe het, Buffelsbank, wat basis loop, so jy sien die teerpad wat daar vanaf kom, en dan hierdie gaat dik gaat, Manals, Vlei, Rode, Vlei, Strijd, Vier, Staanhoek, Langhoogte, Swartkop, daar is een ronde stukje daar, dit is die enigste gedeelte wat nie deel van die mining rights is nie, en sy naam is Bontekoe. Nou net aan die kant om sit ons met Nataboy, en dit is waar julle gehoor het waar baie van die Zama-Zama's op is. Nou Bontekoe was altyd gewees waar die hostels is van de Beers. Toe sê de Beers, kom gee hierdie vir die municipaliteit. So wat gebeur het in die begin is waar die illegal ouens inkom, die Sambakweers, die Basutus, en wat hulle doen is hulle gaan bly daar. Dis is tikkie net op hulle grond. So hulle kan gaan myneskelm daar, as iets gebeur daar dat hulle die kant doen. Of een geval die grijs en hartelijk op die kant, die kan niks maak nie. So dit is die gedeelte daar. Nou die afstand van hier af, as jy bekend binnenkant toe gaan praat, ons van so 60 kilometers min of meer. En dit is nou recht weer tot by Buffelsbank waar daar so sit. Terug te kom hier so waar ons is, Samson Bak, en ons natuurlijk ook die plaas, as jy al hier is die plaas gedeelte, wat ook een wilsplaas is, en die stukkies hier wat ingesluit is in die wilsplaas, wat ook daar is gemsbokke, daar is rooiharte, daar is springbokke, daar is volstruise, dit is ook deel van die koop van die myn. Groen rivier, daar het nou die kiepkaries, daar is het nou hier so. Ja, hier is die Sout rivier. Groen rivier, en kyk hoe ver sy van die. Die Sout rivier kom uit daar by Vrystel. Ja, hy kom die, maar as jy net kyk, hy is net noord van Loeders. Dis loop die Sout rivier, nou ons grens aan die Sout rivier. Ja, ja, hier is dit nie, wat is dit? Loedswal, sorry, ja, Loedswal. So, jy kan sien, dit is een baie groot area. Nou, ons voorsien van Nababiep af, waar die pomp is, voorsien ons die pijplijn wat recht uit deur loopt op die klein see, hier so. Is een deel van dat ons moet naar die pijplijn kyk, dit sê die Beng Waterraad wat het voorsien aan die kliënte, ons kan nie een druppel water verniet. Ons kostes is een 4x4, 2 mense, 5 dae week, wat net monitor, en as het nie iets gebreek is om nog recht te maak, dan besit ons by Eskom net hier so van klein self, so omtrent daar so so, sit ons met ons eie substasie, so Eskom geef ons die kracht daar, ons voorsien die kracht na klein self, dan kom hy af hier so, en hardloop en dan kom my gas toe, so toe hy afdraai na kom my gas toe, voorsien, dan kom hy recht af toe by ons hier so by Koinas, Koinas te by, gaan hy op na die Koinas dorp toe, dan gaan hy van Koinas dorp af na Honderdlebaai toe, na Mitchellsbaai toe. So ons het drie groot rekene wat ons moet hanteer, is Mitchellsbaai, die Koinas en die Langhoogte. Maar intussen moet ons die lijn onderhou. So jy praat weer van twee electricians met een 4x4, 24/7. Ek wil nog een vraag vir op dit. So met ander woorde, al besluit jy dat jy gecentraliseer nou in die specifieke area myn op die stadium. Die rest van dit moet nog steeds loop. Ja, daar moet watervoorsiening wees, daar moet elektrisiteit wees, so dit is een constante uitgawe wat ons myn het. Daar is al voordeel wat ons het, daar is nie load shedding. Ja, is geen load shedding. Ons enigste load shedding as ons een beplande shedding met Eskom, dan doen ons het basis om sekere lijne recht te maak, of
as iets gebeur en ons sê ons het 'n storm gehad of iets en 'n leak of twee gaan, want ons basis die lyne rein het net reg maak. So daar is 'n konstante uitgawe. Dit is belangrik twee van hulle, die water en ons kry nie 'n sent afslag. Ek het bijvoorbeeld nou Mitchell's Bay vir so lank as wat nie net waar jy nou myn nie. Mitchell's Bay het 'n fout gemaak wat ons dink met 100 klip baie se rekening. En ons rekening het verlede maand met R60,000 geklim. En ek het opgetel, ek het aankondiging gemaak teen dit, dat ek moet my ondersoek. En dit is net so R60,000. Ek weet, veilig is hulle niks nie, maar dit is net uitgehaald vir ons. So, en dan sit ons op hierdie lyn wat gaan, is daar paar plekke waarvan die boer af automatisch krag verniet kry. So ons is in die proses nou ook, want ons hulle meters aan in sit. So al die jare het hulle net krag aftrek. Dit is nie groot krag nie, maar lang hoogte, net syd van lang hoogte, daar so, lê daar Wolfberg. Nou op Wolfberg het nou ooreenkoms met die ou gekry wat Wolfberg oorgekoop het, hulle gaan nou gedeelte van ons elektrisiteit van lang hoogte gaan hulle moet raak. Want hulle kry krag van ons af, ja. En die kragrekening is tussen 750,000 en 'n miljoen 'n maand. Ons sien, dit is 'n belangrike faktor, dit is iets wat die ouens in gedagte moet hê. Wat vir belangrik is, is ten spyte van die politici wat so aangaan, het nooit gesê, baie dankie Enrico, dat julle krag voorsien aan het dorp. En dat jylle die waterpijp, want het is net een klomp kritiek. Dit is die hartseer ding, en ons moet baie meer begin focus op die ding. Jy weet, het gaan alles oor goeie nuus verkondig. Ons help en onderhou die lyn, ons help onderhou die water. Ja, sonder jylle, sonder die myn is daar nie, dit gaan nie, dit staan alles. Ja, ons het twee vaste mense, daar is te fitter, en sy helper, met elke dag om te rente tank diesel uitry, om my lyn. Ja, dit kost ons so per maand, so kom ons sê, so tussen 70,000 en 80,000 rand per maand, net vir die rijding, net te kyk, had jy niks reg gemaakt nie, net om te monitor. Is nie die onderhoud? Want met jy nog nie onderhoud gedoen, niks nie. Nou, die selfde met die waterlijn, en dit is van nacht op die bad, dan beteken dit klein sekere waterlijn en allemaal wat op die lijn hier so is. Diamante is kyking af na jou vijfde belangrikheid, dan word dit as ander minerale voor wat meer geld maak, en alle minerale is basis als wat jy na die soutkraf activiteite kan gebruik. So en die types wat hier so by ons, by Koinas is, hierdie gedeelte is getoets, en is van die beste in die wereld. So, ander plek is dit is gemaal en is fyn, hulle is, kan ek sê, hulle is rond, soos hulle dier die maalproces gaan het. Hierdie is nog skerphoekig. Ek het op my voor, het ek nog een foto wat ek vele later sal wys, hoe dit lyk hier so. Maar hier so is wel groot. Dit gaan daar mineral sands algemeen hier, of nog glad, nooit aangeraak. Gewoonlik werk mineral sands vir van die beach af so 200-300 meter. Hier het ons vastgestel, hy is top 15 kilometer. Hy is gewoonlik 1 meter of 2 net diep, en hier het ons gaan top 15 meter diep wat ons moet krijg. So hier is bitter baie potentieel. As jy hulle idee kan gee wat is waardevol in mineral sands, ons hoef nou nie elke ding, ek weet of jy eers allemaal ken nie, maar die onder andere zirkon is redelijk op een ander element daarvan. En wat is met die thee? Ilmenite. Ja, dat is een wat die thee wat ek nou gaan kyk het een dag wat dierder is nou as zirkon. Ja, jy is het waar van. Hulle is allemaal op die stadium, is hulle allemaal op hulle, hoe kan ek sê, die wereld, maar en die lekker moet dit is, jy hou net uit magnetisch en non-magnetisch. Staan, jy hoef nie te gaan dat jy wit jas het tot die finale proces nie. So, dan sê dit magnetisch, non-magnetisch, daar slaan mense wat plans het, wat dit sal verder vat vir jou. Maar dit is groot geld. Ek praat van 1 kilometer by 1 kilometer, praat hier van so 1,82 miljoen rand. Jo, dit is een baie belangrike punt en jy weet dit. Dit is bitterlik. Dit kom nie soveel teestand kom. Ek het een interessante ding gelees en miskien is dit een boodskap vir jou, Kalu. Gaan lees bykie Matteus 13, vers 26 tot 30. Wat sê, Matteus? Matteus 13, van 26 tot 30. Nou, dit gaan in termen van oud gaan en het koning gesaai in baie mooi grond. En toe hy nou weg is, toe kom iemand anders, die slechte mense, toe gooi hulle vuil goed, weet, onkruid tussen hulle. En toe kom die mense achter dat nou onkruid tussen die mooie koning opgekom, toe sê hulle, maar moet hulle die onkruid gaan uittrek, toe sê hy nee.
As jy dit nou gaan uittrek, gaan jy die goeie koring saam met hulle uittrek. Wag. Die dag as ons kom om te oes, dan trek ons eers al die vuil goed af, ons bord, mintel dit saam en ons verbrand dit, en dan ons die goeie koring. So dis ek gedoen dalk, miskien met al hierdie aanslag. Louis praat so baie daar oor, hy sê los hulle, laat hulle doen wat hulle doen. Ja. Die, op die ouwe en dit is so soos die onkruid gaan dood en het vergaan en die goeie zon blijf oor en droom niet verder slaan.